morning and welcome to the launch of Saai's Land Claims Database. With me on the panel this morning is Dr. Theo de Jager. He is the Executive Board Chairman of Saai and also an expert in the area of land claims. I would also like to welcome members of the media that are here today and our special guests. And I would also like to welcome everybody at home and all the rest of the media that are watching online. We are currently streaming this media conference on Facebook and YouTube. And this media conference will be done both in Afrikaans and English. Before we present the platform and what it does, I would like to ask Dr. Theo de Jager to just give us some background on land claims in South Africa and also why we as Saai decided to launch this land claims database. Baie dankie François. Grondeise is een van die drie bene van grondhervorming. Grondhervorming in Suid-Afrika word in drie pype afgegooi. Die eerste is restitusie op grondeise. En dit is 'n regte gedrewe proses. Dis waar mense wat na die 19de Junie 1913, die dag van die passering van die wet op naturele grondbesit, hulle grond verloor het as gevolg van 'n rasgedrewe rede wat deur die staat uitgevoer is sonder dat hulle daarvoor behoorlik gekompenseer is of alternatiewe grond gekry het, eise kon instel teen die staat om hulle grond terug te kry. Die tweede been is 'n herverdelingsbeen waar grond gekoop word vir voorheen benadeelde individue en dis gewoonlik waar mense te doen het met mense wat ernstig is om te boer en wat die droom het om 'n winsgewende kommersiële boer te wees. Die derde been gaan oor verblyfregzekerheid en dit gaan oor mense wat op grond woon op plase wat nie aan hulle self behoort nie en dit word gereël deur die ESTA-wetgewing, die Extended Security of Tenure Act. Dit is ook aanvanklik gereël deur 'n ander wet, die Clara-wet, wat gaan oor verblyf in kommunale gebiede, maar die wet het so 'n bietjie kante geslaan in die konstitusionele hof en hulle is nog besig om weer reg te skaaf. Ons inisiatief gaan oor grondeise. Die grondeise word gereël deur 'n wet van 1996 en individue en gesinne en gemeenskappe het tot die 31ste Desember 1998 gehad. Tussen 1998 en 2000 was daar baie min wat gebeur het buiten die opstel van 'n databasis oor presies wat het ingekom. Wie het wat geëis? Daardie databasis is tot vandag toe nog nie in die openbare domein geplaas nie. So 24 jaar later weet niemand nog buite die departement presies wat is geëis nie. Maar reeds in 2000 het die departement aangekondig dat daar 63.000 van hierdie grondeise ingekry is. Nou 'n grondeis bedoel nie 'n plaas nie. Daar is sekere eise, soos die Magogwa-eis in die vallei waar ek boer buite Tsenin, beslaan 775 plase. Die Magogwa-eis, net langs in Moketsi, beslaan 225 plase. Hierdie grondeis het ingekom vir gronde letterlik van Kaapstad tot in Messina en van Durban tot in Port Nolloth en dek massiewe gedeeltes van ons land. In 2000 is die eerste grondeise in die Staatskoerant aangekondig. En so 'n aankondiging beteken bloot dat daar nou 'n formele proses is, dat daar 'n prima facie saak uit te maak is vir so 'n eis, omdat hy aan al die kriteria, die 4 kriteria wat ek so flissies genoem het, dat hy aan daai 4 kriteria voldoen. Daarna is die staat veronderstel om behoorlik navorsing te doen oor die geldigheid van die grondeise. Daardie navorsing kom ook baie selde in die openbare domein. In 'n berig wat in IOL verskyn het 2 weke gelede, het die minister in die parlement geantwoord dat
net meer as 10% van die grondeise wat afgehandel is. Afgehandel is deurdat die grond aangekoop is en oorgedra is aan die grondeisers. En byna 90% geskik is deur finansiële kompensasie. Nou wanneer so 'n eis geskik word deur finansiële kompensasie, is daar niemand wat daaroor vra nie. Niemand vra oor die geldigheid daarvan. Ek gaan nou sommer in gewone Afrikaans vir julle sê, dit het 'n lekker melkkoei geword. Vir groot sommige wat na politieke steunbasis toe gaan. Omdat niemand daaroor vra nie. En omdat hierdie navorsing nooit in die openbare domein kom nie. Ek was by hierdie proses intiem betrokke in georganiseerde landbou alreeds sedert 2002. Ek was persoonlik betrokke by ten minste 12 geleenthede waar ons vir die departement gevra het, gee vir ons die lys. Ons sou graag so 'n lys wou sien afgebreek in die eise wat ontvang is, die eise wat oënskynlik aan die 4 kriteria vir 'n geldige grondeis voldoen, 'n lys van die eise wat reeds afgehandel is, 'n lys van die eise wat in die staatskoerant gepubliseer is, en dan 'n lys van die eise waarom daar nog is. En tot vandag het ons nog nie so 'n lys gekry nie. Daarom het ons in Saai besluit dat ons wil kyk hoe ver kan ons kom in 'n poging om self so 'n lys aan te stel. Uit al die bronne wat in die openbare domein lê, staatskoerante, toesprake en antwoorde in die parlement, jaarverslae van die departement. En jy kan verstaan dat dit is 'n omvattende oefening. Dit het ure se bloedsweet gekos om deur hierdie goed te werk. En Frans sal nou 'n bietjie meer oor hierdie proses vertel. Maar uiteraard is die eenvoudige oplossing dat die departement moet so 'n lys beskikbaar stel. En die rede hoekom ons dit so dringend nodig het, is eenvoudig. Probeer jouself in die posisie van 'n grondeienaar of 'n boer plaas. Ek byvoorbeeld boer met bome, met plantasies en met vrugte. Ek boer met van die vrugte wat heel langs te vat om 'n oes te gee, makadamias. Dit kos baie naby aan R700.000 om 'n hektaar makadamias te vestig en weer te vat na 7 jaar. Hoe spandeer 'n mens daai tipe van geld? Hoe maak 'n boer so 'n belegging as jy nie seker is dat jy nog hier gaan wees om te oes van daai bome nie? Die onsekerheid wat grondeise in die landbousektor in Suid-Afrika gebring het, en dit gaan nie oor die beginsel van grondeise nie, daarmee het ons nie 'n probleem nie. Dit gaan oor die frontadministrasie daarvan. Die onsekerheid wat die frontadministrasie van grondeise die landbousektor teweeggebring het min of meer die tipe van ontwrigting veroorsaak wat ons laas gesien het in die Anglo-Boereoorlog. En dit is waarom dit so belangrik is dat iemand in die chaos probeer orde skep. En die orde moet begin by 'n lys. Wat is meer eenvoudig om te vra as 'n lys van die grondeise, afgebreek in hierdie kategorieë? Nou, ons het ook besluit om hierdie lys vir sover as wat ons hom kan saamstel uit die oop bronne uit, beskikbaar te stel aan enige boer in Suid-Afrika. Nie net ons lede nie. Nie net mense wat 'n spesifieke belange daarby nie, maar om dit 'n oop databasis te maak. Want die bedoeling is uiteindelik om 'n mate van sekerheid te probeer skep. Deur ons alternatiewe lys, of ons lys dan wat ons uit die oop bronne saamgestel het, en ook deur 'n regsproses. En om verder daarop in te gaan ek vir ons hoofuitvoerende amptenaar Frans Saai vra om vir u daardeur te praat. Ek het die Afrikaanse deel gedoen, sodat hy die Engelse deel kan hê. Dankie Dr. De Jager. So, the land claims database is available at landclaim.org of grondeis.org. Hierdie is 'n 20 sekonde proses vir enige boer in Suid-Afrika, eintlik enige grondeienaar, enige persoon wat grond wil koop of verkoop,
om te soek of daar 'n gegazetteerde grondeis op sy grond is. This land claims database has 3 functions. First of all, you can get a notification of any land claims that were published via the Gazette with your farm's title deed on it. The second function is that as soon as you submit the data, an automatic email is sent to the Provincial Land Claims Commissioner that requests the information regarding your farm or your title deed that has not yet been published. Because this is a gate, Section 11.1 of the Land Restitution Act, we always work from what has been gazetted, but it is also important for you as a farmer to know what has not been gazetted. Because although on the department's own word, they say they have 7,000 old claims that has not been finished, and there's about 163,368 claims or new order claims that has not even yet been processed. It is important that we keep up to date with those land claims that have not yet been gazetted. And then the third function, which I think is the most important one. As soon as you enter your information into this database, it will update every night with new land claims or title deeds that were gazetted. So let's say you put in your data today, and 2 years from now, your title deed shows up on a land claim which is gazetted. You would automatically get a notification from Saai that tells you your land claim has been submitted, and this is the process going forward. And for us as Saai, it is important as well to help you through this process. So behind me is the land claim database. I'm going to work from my phone screen. So there is an option on the top left-hand side, which will translate it from Afrikaans to English. It's very, very simple. You enter your title deed number, and if you don't have a title deed, you enter your property number, your address, or your farm name. Then you choose the province of the property in which you are concerned about, or the one in which the title deed appears. Your name, surname, your contact number and email is crucial. And then as soon as you submit it, an email will be sent to you with all the relevant data. We also have a FAQ page that was built by that was populated by our attorneys and our advocates assisting us with this. And we try to address the most concerning questions that you may have in the FAQ page. So I want to go from the land claims database here to the court matter, because this is part of a broader strategy that Saai has launched from May 2021. So in May 2021, we launched a PIA application to the Department of Agriculture, and we asked them simply for all the gazetted land claims that they have. So they must be working from some kind of list if the minister is able to report so accurately, not only in broad, but also on each land claim in each province. And we received nothing back from them with regards to the PIA, and on 24 February, we got a court order. And I will just read the 2 prayers that the court granted us. It says that they need to provide us with an electronic copy of each land claim published in the Government Gazette between 1998 and 2001, and that all reports filed by the Chief Land Claims Commissioner with the Land Claims Court as from the date of 19 March 2019 to date of this application must also be sent to our offices. This court order was not complied with, and on the 22nd of April, we sent the court order to the minister, both personally and via registered post, and we still haven't received anything. So on the 6th of July, we started with a court application for minagting van die hof. Contempt of court. Thank you. That's why we've got the attorneys here. So our contempt of court application was initially filed for 14th of September, and so we received, I think, on the 6th of July, the minister brought a rescission application. So it's in Saai's work now to first complete the rescission application and put that aside, and then we will go forward with the contempt of court application. But hopefully in the meantime, somebody provides us with a list of all the land claims that were lodged from the department side, because they must be working from some kind of database. And so that is both the land claims database and the court application that we are currently busy with. I would like to invite members of the media or
anybody here and both people at home as well. If you've got any questions, please send it in and we will address them. Yeah, if I can also just add to that, according to the Minister in her answers in Parliament 2-3 weeks ago, there are still close to 7,000 of these land claims which have not yet been processed. According to her, 69,933 claims were settled through financial compensation. Remember, originally they said that they received only 63,000, but this has since grown. And that in 8,938 land claims, the land was actually transferred to the beneficiaries. Part of the problem which government has in creating a class of profitable black farmers through land reform is that in land claims, it has mostly been communities who claimed. And a community is never a good farmer. It's hard enough for a father and his son to farm together. What to say, a community which is big enough that the families are no longer really related to each other. And the entities in which these farms have been transferred to is called communal property associations, a kind of an artificial body to take ownership. And the management of farms through CPAs is quite a mess. Ons het nou uit verskeie bronne in die regering gehoor dat hulle spyt is dat hulle ooit sulke strukture in die lewe geroep het. Want u kan jouself voorstel wat is die interne spanninge in 'n CPA. Nie net wanneer grond oorgedra word nie, nie net in besluite oor hoe hierdie grond bestuur en geboer moet word nie, maar veral die dag as daar 'n geldjie inkom, hoe dit verdeel moet word, hoe finansiële beplanning gedoen moet word, wie hulle hande daarop kry en dies meer. Vir ons as kommersiële boere in Suid-Afrika is dit 'n bietjie van 'n nagmerrie om in 'n vennootskap te gaan met 'n CPA. Dis 'n baie onstabiele vennoot. En die boere, en daar's 'n hele paar boere wat in suksesvolle vennootskappe is met CPA's, maar nie sonder dat hulle kreun in die uitstryk van hierdie interne konflikte nie. En die interne konflik is nog niks in vergelyking met die konflik tussen 'n CPA bestuur en die entiteit wat aanvanklik die eis ingedien het nie. Onthou, 'n CPA ontstaan eers as daar 'n geldige grondeis was en 'n proses van oordrag van grond plaasvind. So gewoonlik is dit 'n tradisionele owerheid wat die eis geliaseer het, maar dit is nie die entiteit wat die grond ontvang het nie. En dan ontstaan daar twee sentrums van mag binne in so 'n gemeenskap. En om daardie spanning uit te stryk, vat 'n man op 'n perd. Ons het nog nie gaan kyk na wie die CPA's is, hoe hulle geverifieer is, wie kry die reg om op daardie lys van begunstig te wees en wie nie. Ons belang is tot dusver suiwer nog net op 'n eenvoudige lys van plaasname waarop daar 'n eis is. En dan ook 'n tipe van 'n vorderingsverslag. Wat presies is afgehandel? Byvoorbeeld, by ons in Magubas Kloof, as daar 775 plase geëis is, 42 van hulle is oorgedra, is hierdie eis afgehandel of nie? Want as hy nie afgehandel is nie, wil ek nou vir julle sê, daar's bitter min eise in ons land wat hoegenaamd dan afgehandel is. Die departement beskou dit as afgehandel, want grond is oorgedra aan hierdie eis. Maar die gemeenskap beskou dit nie as afgehandel nie, want hulle dink, omdat dit gegazetteer is, en die geldigheid nie deur 'n hof getoets is nie, het hulle die verwagting dat die res van die plase ook nog na hulle oorgedra gaan word. Die hoofdoel van ons oefening, waaroor dit alles gaan, is om meer sekerheid te bring in ons sektor. En as 'n slotopmerking, dit is by uitstek die frustrasie rondom grondhervorming, die slakkepas daarvan en die jammerlike baanrekord van mislukkings, wat aanleiding gegee het tot 'n besluit van die regerende party in Desember 2017
om die grondwet te verander om voorsiening te maak vir onteiening sonder vergoeding. Ons as boere is baie dankbaar daarvoor dat hierdie inisiatief dit nie deur die parlement gemaak het nie. Maar dit beteken nie dat die spook teruggesit is in die bed nie. Dit beteken net dat daar nou ander trekmeganismes is. Onteiening sonder vergoeding is nog heeltemal moontlik deur 'n wet van algemene toepassing, die onteieningswet. Die grondwet waarborg ons nie dat markwaarde betaal gaan word in onteiening of in enige vorm van 'n gedwonge transaksie nie. Artikel 25.3 van die grondwet noem markverwante kompensasie maar as een van die kriteria. Daar's ander ook. Die geskiedenis van die verkryging van die grond, die doel van die onteiening, die staatshistoriese betrokkenheid by die ontwikkeling van 'n plaas. Soos my oupa, as ek nou van my oupa 'n stuk grond sou geërf het, en hy het die voordeel gehad van 'n sagte lening by die Landboukredietraad, anderswoorde 'n staatsgeondersteunde lening, teen baie minder as markverwante rente. Dan wil die staat nie nou teen markverwante vergoeding die plaas aankoop nie, want hy sê hy het reeds geïnvesteer op 'n manier in die plaas. Of as ek deel was van die skema hier in die laat 1960s en vroeg 1970s om met 'n staatssubsidie my plaas te omhein of boorgate te sink, dan wil die staat nie nou weer betaal vir daardie verbetering nie, want hy sê hy het reeds geïnvesteer op hierdie plaas. Die probleem is dat die grondwet sê nie hoeveel afslag kan hiervoor geneem word nie. As die doel van die onteiening grondeise is, mag die staat 'n 5% afslag neem, of mag hy 'n 50% afslag neem, of meer. Die grondwet sê nie dit nie. Dit moet vasgestel word deur die bloed en sweet van hofsaak op hofsaak waar hier beginsels getoets word. So die onteiening sonder vergoedingsspook het nie gaan lê nie. Hy's net uit die grondwet uit, of duidelikheid in die grondwet uit. Ons gaan met hom stoei, veral in die volgende jaar, en dis waar ons vandag ons inisiatief begin. Een van die dae het ons weer 'n algemene verkiesing. En soos met baie van ons bure, Zimbabwe, Mosambiek, Angola, Tanzanië, Zambië, word die kwessie van vergoeding in grondhervorming baie vinnig die jokerkaart in die pak wanneer 'n regering betrap word met 'n swak hand. Ons het dit gesien in die verkiesing voor 2007 toe ons 'n onteieningswet op die tafel gehad het wat gelukkig nie aan die minimum vereistes vir grondwetlikheid voldoen het nie. Ons het dit weer gesien in 2014 toe die grondeise proses heropen is en gelukkig deur die Lemousa hofsaak van die tafel afgevee totdat die huidige stel grondeise afgehandel is. Ons het dit weer gesien in die aanloop tot die 2019 verkiesing toe onteiening sonder vergoeding in die grondwet ter sprake was, en verseker sal hierdie spook weer uit die kas uitklim in die aanloop tot die 2024 verkiesing. Ons wil 'n voorspringoperasie uitvoer en kyk of ons nie 'n bietjie orde in die chaos van die grondeise kan bring nie, bloot om meer sekerheid in ons sektor te bring. Hulle sê kapitaal is so skugter soos 'n kudu. As jy hom skrik maak, dan hol hy. En kapitaal vlug te gereedelik uit ons sektor uit as gevolg van die onsekerheid wat die gemors in grondhervorming teweeggebring het. So there's a microphone in front here. If there's any questions from the floor, if you're watching at home, please send us through your questions in the comment section. Just to add, this is only the first phase. Land claims is the first phase of landclaim.org. The second phase will be labor tenant claims, which we will start processing with our data capturers very soon, and we will also start a separate a legal route as well. So is there any questions? Niemand? Almal seker. Ek het hier van die internet af 'n vraag, watse bystand gaan Saai boere gee wat wel 'n grondeis het? Wel, die eerste stap is om dit te bepaal, en dit word gedoen deur grondeis.org. Die tweede een is, daar is 'n frequently asked questions tab op ons webblad wat jou sal help en vir jou rigting gee, en dan is daar ook kontakbesonderhede vir 'n prokureursfirma wat indien jy verdere regstappe wil neem,
jy met hulle kan kontak maak, maar ons kantoor is ook oop om jou te help met die pad vorentoe. En ek dink dit is belangrik vir enige iemand wat 'n e-pos kry en 'n staatskoerant binne in daai e-pos sien om met ons in kontak te tree en vir ons te vra hoe ons hulle verder kan help. Goed, as daar geen vrae is nie, gaan ek dan die bedankings, ek wil net graag baie dankie sê vir elke liewe Saai lid wat hierdie tipe inisiatiewe moontlik maak. As dit nie vir julle was nie, sou ons nie die kapasiteit gehad het om sulke groot projekte aan te pak en soos die ander wat ons het nie. Ons wil baie dankie sê dat julle familieboere in den brede ondersteun. En dit is vir ons 'n groot voorreg om julle ook as lede te hê. Dan vir Anke en Guillaume in ons kantoor wat hierdie hele proses bestuur het, julle was absolute eisters. Ek kan nie meer trots wees op julle nie. Die data capturers wat ons gehelp het, Herter Spies vir al hulle bydrae, advokaat Johan Haman en dan vir Lonely Viking wat hierdie pragtige platform opgesit het. Baie dankie julle. Goed, ons sluit dan af.